Hallo maats. Hallo julle. Kareltjie, vandag is nou Sondag, né? Nee? Ja, dis Sondag. Ja, en waar gaan ons Sondag heen? Dan gaan ons kerk toe. Maar jy sal vanoggend alleen moet gaan. Moet ek alleen gaan? Hæ? Hoekom moet ek alleen gaan? Ek is 'n bietjie besig, ek gaan by 'n ander kerk wees. Ja, en dan moet ek alleen kerk toe gaan, hæ? Ja, is mos nie so erg nie. Nee, dit is my baie erg. Ek kan nie van alleen wees nie. Nou goed, so as ek nou iemand saam met jou stuur, Wie sal saam met my gaan, hè? Wie? Ek sal tannie Alta vra om saam met jou te gaan. Ja, nee, dan is dit reg. Dan is ek nie meer dom nie. As sy nie daar is, is dit reg. OK. Goed. Kareltjie, so jy is nou reg daarmee. Ja, yes, as tannie Alta daar is, is ek reg. OK. En Kareltjie, maar in hierdie week gaan daar nou 'n groot ding ook gebeur. Ja, baie groot, ja. Ek speel die hoofrol in die toneel. In die toneel. Ja, Waar? By die skool. Ja. En wanneer is dit? Dis maandag aand. Maandag aand. Ja. Sal jy daar wees? Ek gaan my bes probeer. Ja, maar jy moet daar wees, man. Kareltjie, ja. Nee, hoekom is dit vir jou so belangrik? Nee, as ek weet jy's nie daar nie, dan bewe my broek sommer. O, dan bewe jou broek. Ja, ek is dan baie bang. En as jy my daar sien in die gehoor, Ja, nee, dan is alles reg. Dan voel ek ek kan 'n ding doen as jy daar is. Ja, so ek moet net daar wees. Ja, net daar wees. Ek kan nie van alleen wees nie. Ja, ons sou niks aan alleen wees en onseker wees nie, nee. Nee, glad nie. Onseker nie. Ja, ek hou nie daarvan nie. Dit laat my broek bewe. Ja, laat 'n mens se broek bewe. Maar dit laat my nou dink aan die disippels. Dit is disippels, ja. Jy sê al bietjie, nee. Kak al partykeer. Ja, die disippels nadat Jesus uit die dood uit opgestaan het. O, ek onthou, hulle was nog baie deurmekaar gewees, nee. Ja, hulle was baie deurmekaar, maats, want hulle het nou die stories gehoor dat Jesus uit die dood uit opgestaan het. En dit klink ons nie reg nie, nee. Wie kan nou die dood uit opstaan? Ja, hulle was bang hulle sien spooke. Ja, want dit kon maklik wees, nee. Ja, dit kon seker maklik wees as daar sulke goed was. Ja, as daar sulke goed was, maar nou staan iemand uit die dood uit op en hulle weet nie wat aangaan nie. Is reg, maats. En hier lees ons in Lukas 24. Lukas 24, nee. Ja, Lukas 24. Sit hulle daar by mekaar en hulle gesels oor al hierdie goed wat so deurmekaar is en hulle is bang. Ja, ek dink hulle was baie bang. En dit was in die aand. Ja, dit maak 'n mens nog meer bang, nee. Ja, en dit staan hier so, ewe skielik is Jesus daar tussen hulle. Oeh, hulle het seker geskrik. Gits, wat gaan hier aan? Ja, hulle het nogal geskrik en gewonder. Maar toe sê Jesus, "Kom voel jy aan my." Ai, so hy was nie 'n gees nie, nee. Nee, en hy sê, "Gee my ietsie om te eet." Ja, want spooke kan nie eet nie. Ja, spooke kan nie eet nie, maats. En toe sê hy vir hulle, "Ek is hier by julle." Ja, en toe? Nou ja, toe raak hulle rustig en toe begin hulle verstaan wat Jesus alles vir hulle geleer het voordat hy gesterf het. Ja, so hy het hulle rustig gemaak, nee. Ja, maats, dit werk mos so, as iemand so groot mens net by ons is, dan voel ons ook rustig. Ja, doodrustig. Ja, dit is so. Dan voel ons rustig. So as 'n groot mens by ons is, dan voel ons rustig. So weet ons as Jesus by ons is, as hy regtig by ons is, dan is ons ook rustig. Ja, Jesus maak my hart baie rustig. So ek weet hy is altyd by my. Ja, hy is altyd by jou. So Kareltjie, jy hoef nie bang te wees as jy alleen kerk toe gaan nie. Ja, want Jesus is by my. Ja, en as jy daar op die verhoog is, hoef jy ook nie bang te wees nie. Nee, maar jy moet daar wees. Ja, nee, ek sal daar wees. Maar ek wil net vir jou sê, as ek nie daar kan wees nie, is jy nog steeds veilig, want Jesus is by jou. Ja, dis waar, nee. Ek hoef nooit bang te wees nie. Ek is nooit alleen nie. Jesus maak my rustig hier in my hart. Ja, jy's reg, Kareltjie. Kom ons vra vir Jesus dat hy altyd by ons sal wees. Ja, kom ons vra dit. Here Jesus, dankie dat U uit die dood uit opgestaan het en dat U hier by ons is, altyd by ons is. Baie dankie daarvoor. Amen. Amen. Ja, Maar jy moet nou ry, hoor. Ja, okay. En jy moet kerk toe gaan? Ja, saam met hom die altaar, né? Ja, iemand moet by jou wees, maar Jesus is altyd by jou. Ja, daai julle.